Dit is interessant hoe Jesus hier die oog gebruik as die lamp van die liggaam. So asof Jesus ook vir ons wil sê dat ons bewus moet wees van dit wat binne ons aan die gang is, as ook dit wat ons verlig. In die volgende paar dae gaan ons bietjie hoor hoe ons meer spasie en ruimte kan skep binne elke element om meer integraal te lewe in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weer vandag kan besef dat ons verhouding met U ons hele menswees kom verander en skuif. Dankie dat U die God is wat ons kom uitdaag om meer spasie te skep binne ons menswees, sodat ons meer en meer soos U kan word. Amen.